sure feels good to finally feel the way I do. Now I wanna love somebody, love somebody like you. And I'm letting go of all my lonely yesterdays. I've forgiven myself for the mistakes I've made. Now there's just one thing, the only thing I wanna do. Mm-hmm. I wanna love somebody, love somebody. Shining down on me.
Sometimes it's hard for me to understand, but you're teaching me to be a better man. I don't wanna take this life for granted like I used to do. No, no, I wanna love somebody, love somebody like you. I'm ready to love somebody, love. Goeienaand dames en here en welkom hier so by Rian en Monique van Heide se troue hier in Riebeeck Kasteel. Ons het vanaand 'n lekker kuier gehad, almal het geëet, 3 gang maaltyd gehad. Dinge loop mooi. Ons is nou hier so by die vriende, die manne van Riebeeck Strand is aan die brand. En hulle het 'n paar dinge om te sê, 'n paar woorde vir julle twee. Geniet dit en hier kom dit. Goeienaand Rian van der Heide en Monique van der Heide hier so uit 'n koue Riebeeck Kasteel. Ek wil net sê baie geluk met julle Riebeeck West, sorry. Oké. Baie geluk met julle huweliks herdenkskap. En ek hoop dit mag nog baie jare wees. Mag julle paie nie skei nie en mag ons altyd daar wees vir ondersteuning indien tye moeilik gaan. Tot 'n volgende keer, goeienag van my Roan Vermeulen en hiersoos Heinrich Gabler. Goeienaand Rian Monique. Baie dankie dat ek genooi is. Ek sal nie te veel moeilikheid maak nie, ek beloof. Ek sal nie boeie hard skree of enigiets nie. It's shackles. Ek hoop julle het 'n gesonde huwelik in definitief. Gebruik daai boeie vir iets anders en mag ons weer baie meer by kom kuier en die klein billetjies ontmoet wat vir die Stormers gaan speel. Ja. En weer eens, dis 'n ongelooflike aand. Ek moet sê jou bruid lyk pragtig. Jy's alright, maar sy's baie mooi. Volgende gee ek vir Christopher van Koukartal Palmer. Wel, ek het niks meer om te sê as wat die manne klaar gesê het vanavond. Het was 'n lieflike aand, is baie lekker hier so in Riebeeck West. Ons kuier lekker, Riebeeck Kasteel wyn loop mooi en die bruid lyk prachtig, sy is beautiful. Rian, hou vas in jou vrou so lank as wat jy kan. Ek gee nou aan Simon Straik. Goeienaand Rian van Heide en Monique. Dit is vir my lekker om vanavond hier so in 'n baie koue, wat is die plek, Riebeeck West te wees. Die troue is, die venue is baie nice, die drank is lekker, hulle gooi vir ons lekker dubbels en dit is baie goedkoop ook eintlik, wat eintlik 'n bietjie van 'n fout is. Maar verder was, die troue was uitstekend lekker. Ek gee nou vir Dennis Poeger die microfoon oor, die HOD van Riebeeck Strand, ons hoof, Dennis Henry Poeger. Henny! Nee, hy maak 'n grap hê. Luister, RWD, MWD, ek dink dit is regtig waar 'n voorreg om vanaand hier te wees saam met julle en hierdie kan deel met julle. Ek dink die ouderdom wat jy is en wat jy tentoonstel by die skool en die rolmodel wat jy is vir die kinders en nie net vir die kinders nie, maar vir ons ook en hoe jy goed doen in graadverband en met die skool. Hou aan wat jy doen want jy is 'n ongelooflike seun en ek glo net vorentoe goeie dinge vir jou. Geniet julle honeymoon, ek weet nie waantoe die man jou bevat nie, maar insit is lekker sê hulle. So ja, geniet dit en daar altyd, daar is altyd vriende na dit en so wat lekker saam met jou kan kuier, moenie vir ons vergeet nie. Shackles stay high, né? But enjoy it and great aan verder. Bye bye. Dames en here, nuus om 9:15 Riebeeck West, die manne van Riebeeck Strand. Kom ons dans op die tafel, set jou hande in die lucht. Hey mama, priestless. Hey, hey, dans op die tafel, stuur die zweet aan terug. Hey mama, priestless. Hey, hey! Oh, hey, hey! Geen boeie! Wie die trouw is zover? Vreselijk lekker hoor. Baie lekker, dit is baie lekker, die kos was heerlijk geweest. Uit die boeken. Uit die boelte gestoeld, dit is dan nie like prachtig vanavond. Ek wil net jou sê,
is lekker om 'n mens te wees. Jy moet 'n lekker mens. Jy moet 'n lekker mens wees. Dankie. Baie dankie. Rian en Monique se troue, hoe geniet julle dit vanaand? Verskriklik. Dis vreeslik lekker om die oudste dogter te wees. Ja, die oudste dogter in die appartement. Dis die ene wat julle nie van weet nie. Wow. Ja, ek is aangenome, maar dis heerlik. En die katter het gehaal. Baie dankie in Riebeek West, loop die dinge lekker, die troue is goed afgehandel, die manne staan by die bar, die pryse is goed. En as ek hier na Rian se kant toe kyk hierso, Rian, hoe is dit? Ja, nee, ek weet nie, dit was special toe ons die World Cup gewen het, nee. Ek meen, John het mooi gedrop, nee. Ja. Maar vanavond is meer special eindelijk, hey? Oké, dankie. Wijse woorde. ek werk net hier. Ja. Maar uit my oogpunt uit, is dit fucking special. Dag zal mijn broer te geniet. Goeie gezelschap. En je familie. En lekker dop. Keep it classy. Keep it classy. Stay special San Diego. Say fuck it, it's special. Fuck it, special. Nee. Hier is zo constabel hier uit. Je weet, hier is zo uit die perelse mensen. Hoe geniet jij vanavond? Verskriklik baie. Ek kan nie vir jou sê hoe waardeerlik om hier te wees. Dit is so lekker, my pa. Nee, ek het nie my pa sê hier nie. Wow, nee, okay. Maar, nee, worry, dit is my volk. Dankie. Dit was lekker. Baie lekker, dankie. Well, good evening, I'm from Vikings. Yeah, so, what do you want to know? This is an interview. How are you enjoying tonight? Wow, this is lovely. Yeah, I'm having a great time. Something special for the ride? Well, I love the shit out of you, Monique, and I hope we stay best friends forever. And Rian, yes, cool. See, I can speak up your guns as well. Hoe geniet jy vanavond? Baie. Hoe is die drankprys? Dis verniet. Drank is verniet. Dankie. Dankie. Dis verniet. Monique en Rian, ek ken julle nie, maar ek hoop julle het 'n fantastiese huwelik en dat God julle 100% sal seën. Ek hoop is 'n lekker aand en dat julle baie dronk sal raak. Cheers op julle. Monique, Rian, ek hoop julle is baie gelukkig saam. Julle is 'n baie oulike couple. Love van my en Ricardo. En van die kom. Ach ja, is dit nou al wat sy gaan sê? Dit is al wat ek wil sê, ons het 'n deal gehad. Monique en Rian. Baie geluk en baie voorspoedige huwelik vir julle twee. Dankie. Moeder van die bruid. Ja? Enige woorde vir die bruid en die bruidegom. Dit is klaar gespreek. Gaan dit in die publiek sê nie. Nie weer nie. Lekker dag vir Dubai. Baie geluk. En 'n baie voorspoedige lewe. Baie kinders. En dis al. Dankie.